Saudar a chuva, a um ceibor, suas libadas, dreixem-se tem, suas de som, notícias sublão, sua rei, dom fã-me-sei Lig uit die skrif word aangebied deur Dr. Roelie van der Spuyn. Goeiemôre Roelie. Goeiedag Willem. Koop is vir jou koop is vir jou 'n lekker dag en 'n wonderlike geleentheid om oor die woord van die Here te praat. Die tema van vandag is die groot kop disippels. Nou jy weet om dit so te noem, laat die mens eintlik 'n bietjie terugdink, want mens laat dink altyd aan die disippels asof hulle groot groep vroom, nederige volgers, navolgers van Jesus sou wees. En nou kom jy hier met 'n tema van die groot kop disippels. Ja, Willem, ek dink ons, ek wil dit nou baie versigtig stel, ons het altyd hierdie prentjie van die liewe Jesus en die wonderlike disippels. Maar ja, ja. Was ook maar mense wat nog moes groei in die geloof, mis groei in die heiligmaking, en as mens regtig mooi jou Bybel lees, dan sien jy dit, dan sien jy sulke goeders, dat daar was 'n paar van hulle wat bietjie meer van hulle self gedink het as die ander. Nou ja, vertel vir ons van die grootkop disippels, laat ons daarom hoor, want jy weet, ons weet goed dat die Bybel en die figure in die Bybel vir ons een les wil leer, een story wil vertel, en waarschijnlijk vir ons een spiegelbeeld wil hou vir onszelf. So, partij keer is het een saak wat ons dwing tot nederigheid, as ons hoor wat die Bybel vir ons leer. Ja, nou ek dink, dit is een goeie spiegelbeeld vir alle christelike leiers, wat ons nou vandag na gaan kyk. So, ek wil vir jou vraag, luister aan vir jou, is daar grootkop disippels? As jy nou mooi daaraan dink, wie dink jy het so bietjie uitgestaan, wat dalk meer van homself gedink het, as wat hy moes, of gedink, meer van homself gedink het as van die ander disippels? Willem, kan jy aan so iemand dink? Wel, ek wil paar goed dink, maar natuurlijk bedink my sommer makkelijk aan Petrus, jy weet hierdie voortvarende een, of dit nou grootkop is en of dit net voortvarend is, is natuurlijk aan een vraag. Ja, daar het ek kom ook as my eerste voorbeeld, die voortvarende Petrus, dit is precies wat geskryf het. Maar weet jy, ek voel bety keer, hy was meer as voortvarend, ek wil sê, daartoe op die water wil loop, was hy miskien bietjie voortvarend, ah, Jesus, ek wil op die water loop, en een paar ander plekke, hier in Markus 14 vers 29, ek gaan maar net vinnig die versie lees as een voorbeeld. Petrus het vir Jesus gesê, al sal hulle ook almal van u afvallig word, ek sal nie. Nou ja, ek dink dit is nogal ou wat dink hy kan dinge doen wat die ander nie kan doen. Ja. Maar dis nie groot kop as sodanig nie, nee, mens moet nou mooi eintlik lees, en jy weet, dit was dalk 'n erkenning dat hy dit graag sou wou, jy weet, as hy moet hom nie in die steek laat nie, gaan hy daar bly. Is so, maar ek dink Jesus het hulle gewaarsku, gesê, luister hier, julle almal is my volgeling, julle almal is gelowiges, maar julle gaan val. En nou sê, ek gaan nie val nie, Here, ek gaan dit nie doen. Ja, so ek voel, hy was maar so bietjie grootkoppig. Voortvarend. Ja. Daar's nog iemand anderste wat nogal na vore gekom het, toe ek bietjie aan die tema gedink het. En dit is Johannes. So wat het Johannes van homself geskryf? Willem, ja, jy is nou 'n dominee. Hoe het Johannes na homself verwys in die Johannes Evangelie? Wel, hy het gesê, die een vir wie die Here baie lief was. Ja, nou dit is precies, in Johannes 13 vers 23 lees ons dit nou nogal. Nou ek sê dit sommer in gewone mooi Afrikaans, die favorite Johannes, hy verwys homself as na die, hy was Jesus die favorite, sy witbroodjie, sy uitgesoekte een, he. Johannes 13 vers 23, een van die disciples, hy vir wie Jesus lief gehad het,
het in Jesus se bors geleun. Nou dis 'n paar probleme in hierdie teksversie. Hoekom het hy teen Jesus se bors geleun? Ek het 'n mooi prentjie op die skerm wat eintlik wys hoe sit hulle so op die grond en eet so om 'n op kussings of iets so om 'n tafeldoek. En weet julle luisteraars, ek werk daar in die Midde-Ooste en daar's nou nog baie plekke waar die mense so sit. Een van ons vertalers, as ons na hulle huis toe gaan om te eet, dan sit ons letterlik op die grond. Sulke op sulke plat kussings, sulke matrassies kan ek amper sê, maar plattetjies. En na mense nou 'n bietjie moeg word, dan begin jy so op jou elleboog leun, jy weet. En ja, Johannes was die een wat nou langs Jesus, sal ons nou sê, gesit het. Maar op die manier waarop hy sit, en miskien omdat hy bietjie moeg geword het, het hy so op sy elleboog geleun en hy teen Jesus begin leun. So daarom staan hier so die een wat teen Jesus se bors geleun het. So dis wat dit beteken. Die ander probleem wat ek het met hierdie versie, met die vertaling is, die een van die disippels, hy vir wie Jesus liefgehad het. Nou, ek dink dis wat jy gesê het reg voor die tyd, hy vir wie Jesus baie lief was. Miskien is dit die Griekse uitdrukking, ek weet nie, maar daar's nie 'n woord baie daar nie. Daar staan net hy vir wie Jesus liefgehad het. Miskien is die betekenis daar besonder liefgehad, so wat ook al. Maar dit staan nie in soveel woorde in die Grieks nie, en daaroor vertaal ons dit nie. So my vraag is, is dit nie dalk wat ons behoort te vertaal om te sê, vir wie Jesus besonder lief gehad? Ja, so, maar so. Ja, so dit is Johannes. Hy skryf oor homself en sê, ek is daai ene vir wie Jesus besonder lief gehad. Nou ja, miskien was dit te fyn. En as hy dit reg, ons verstaan dit reg, dit is nie hy wat vir Jesus besonder lief gehad het nie, hy bedoel, hy is die een wat Jesus baie lief het, nie. Dis die probleem met die taal sonder naamvalle. Soos jy Duits gepraat het, of Russies of so iets, dan sê jy nie probleem mee met die hy en die hom nie, vir wie nie. Nie. Hierso, maar die vertaling is mooi, hierso staan, een van die disciples, hy vir wie Jesus lief gehad het, so Jesus het hom lief gehad. Ja. Ja. Is nie hy wat Jesus lief gehad het nie, hy vir wie Jesus lief gehad het. Ja, so ja, het is baie keer moeilik om die opjek en die subjek van sin altyd recht te skryf. Ja, goed, so dit is die volgende een wat na wie ek vinnig wil verwys, hierdie favorite van Jesus, Johannes. En dat hy homself so noem, ek wonder of hy nie so klein bietjie groot opgehad het nie. Maar daar is nog ander, en hierdie is eintlik die voorbeeld wat nou vir my, wat kom het op hierdie tema, daar is twee van hierdie manne, van hierdie 12, wat vir Jesus een baie interessante vraag gevra het. En hulle het vir Jesus sê, Jesus, kan ons eendag in die hemel langs u sit? Luister, weet jy wie is die manne wat dit gevra het? Willem, kan jy hulle onthou, die manne wat gevra het, Here, ons wil graag langs u sit in die hemel. Ja, ek kan onthou, ek weet nie wie is jou nie, maar ek weet die een was ook weer die Johannes wat jy nou net van gepraat het. Ja, maar hulle word genoem die seuns van Zebedeus. Ons lees van hulle. Ja, Jakobus en Johannes, ja. Ons lees van hulle in Markus 10. Van Markus 10 van 35 tot 45. En dit is die seuns van Zebedeus wat hierdie versoek aan Jesus gerig het. Ja. So, luisterers, dit is dan ook ons skriflesing vir die dag. So, as jy wil, blaai asseblief saam met my, na Markus 10 toe. Ons gaan van vers 35 af lees. En nou, dit is 35 tot 45, maar gaan net eerst die eerste helfte lees, dan gaan ons dit bespreek, dan lees ons later die ander helfte. Ek lees maar die gewone 83 vertaling, nuwe vertaling. Markus 10 van vers 35 af. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, kom toe na Jesus toe en vra vir hom en sê vir hom: Here, ons wil graag hê u moet vir ons doen wat ons u gaan vra. Wat wil julle hê moet ek vir julle doen? Het hy gevra. Hulle het hom geantwoord: Wanneer u as koning heers, laat ons dan langs u sit,
die een aan die regterhand en die een aan die linkerhand. So terloops, ek wonder wat hulle gedink het, wie moet aan die regterkant sit, want soos jy weet, is dit die ereposisie. Hulle sou dalk nog daaroor stry. Vers 38 sê Jesus vir hulle: "Julle weet nie wat julle vra nie," sê Jesus vir hulle. "Kan julle die lydensbeker drink wat ek drink, of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word?" En dit is nou vir my die cherry op die koek. Wat antwoord hulle vir hom? "Ons kan," sê hulle vir hom. Is dit nie 'n bietjie rof nie? Ja. Jy weet, Rulie, maar ek wil sê, net voordat ons verder ook gaan, die kennis wat hulle gehad het tot op daai stadium, die verwagting wat hulle het van Jesus as koning, ons weet vandag wat ons weet om as hemelkoning. Ek is seker hulle het nog jy weet, as hulle praat van koning, het hulle nie waarskynlik 'n ander prentjie gehad in hulle kop, jy weet, en om regs en links en dan te sit, het hulle gedink aan waarskynlik 'n baie ander troon as wat ons vandag weet. En selfs die lydensbeker wat hy moet drink. Jy weet, ek wil nederig sê, hulle het nie benul gehad, so min as wat ons kon vooruitsien wat dit sou beteken, wat dit al sou behels nie. So, as hulle dan hier sê, of die lydensbeker of die doop is, dan, en hulle sê ons kan, dan is dit soos Petrus wat sê, hy sal nooit vir Jesus verlaat nie. Jy weet, ons kan vandag terugkyk en sê, dit was werklik erg, maar hulle het nie daai visie gehad nie, hulle het nie daai kennis gehad nie. Ja, ja, maar weet jy, nou dat jy dit uitlag, nie, soos dan, wanneer jy as koning heers, wat interessant is, nie, toe ek aan die dag oor hulle Messias verwagting gepraat het, het ek uitgelig dat selfs net voor die uitstorting van die Heilige Gees, het hulle vir Jesus gesê, "Jesus, is dit nou die tyd dat jy die koninkryk van Israel gaan oprig en die Romeine gaan wegjaag?" So hulle het letterlik tot op die laaste oomblik nog gedink, Jesus gaan, miskien, ek wil amper sê, ook 'n aardse koning wees. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, nou goed, kom ons stap net aan, en kyk ons net na 'n paar punte uit hierdie stukkie wat ons nou gelees het. Die eerste is van vers 35, en ek het saamgevat deur te sê, "Jesus, jy mag nie nee sê nie." Kyk wat staan daar in Matteus 10 vers 35. "Here, ons wil graag hê u moet vir ons doen wat ons u gaan vra." So, "Here, ons wil hê u moet doen wat u vir ons wat ons vra, nê. Nee, jy mag nie nee sê nie. Daar's nie eens 'n kans nie." So interessant, hulle het nie nee gesoek as 'n antwoord nie, ja. Nou interessant, daar staan: "Here, ons wil hê dat u moet vir ons doen wat ons u gaan vra." In die Afrikaans 2020 vertaling staan daar: "Meester, ons wil hê dat wat ons ook al vir u vra, u vir ons moet doen." Nou hoekom staan daar meester en hoekom staan daar Here? Nou ek het dit ook al eendag uitgelig deur te sê die Griekse woord is didaskale. Didaskale is letterlik onderwyser, teacher. Ja, is iemand wat didaktiek doen. Hy leer mense, hy is 'n leermeester. Nou soos julle weet, noem ons nie ons onderwysers meester nie. Maar hulle kan nie eintlik vir Jesus meneer noem nie, want dit klink of hulle hom ken hom nie, of dit klink of hy 'n skool onderwyser is. So daaroor is dit baie moeilik om hierdie woord didaskale te vertaal. Want eintlik beteken dit letterlik meneer. In Engels werk dit, né? Dis teacher. Teacher, will you do what we ask? Ons kan iemand in Engels as 'n teacher aanspreek, maar ons kan nie iemand in Afrikaans as 'n onderwyser aanspreek nie. Ons kan nie sê, "Onderwyser, sal jy vir ons doen wat ons vra nie." Ons praat nie so nie. Ons sê vir die onderwyser, "Meneer," of dan in die ou tyd het ons vir hom meester gesê. En omdat die Afrikaans 83 gevoel het, ons kan nie vir Jesus meneer noem nie, maar meester is te oud, het hulle dit maar gaan verander om te sê, "Here, ons wil graag hê u moet vir ons doen wat ons vra." So dit is 'n mooi respekvolle manier. Maar die Afrikaans 2020
het so 'n bietjie teruggeval op 'n ou styl, miskien om die ou styl van die Bybel 'n bietjie uit te bring, en daaroor het hulle die daskal het die aanspreekvorm daar dan as meester gaan vertaal. Meester, ons wil hê dat u dat wat ons ook al vir u vra, u vir ons moet doen. Ja, so dis maar net 'n kantnote oor daardie aanspreekvorm. Ja, maar die meester kan 'n mens amper volmaak en sê dis meer soos leermeester, dis nie soos meester, jy weet, soos 'n persoon in beheer nie. Dit soos leermeester, 'n iemand ja, wat pedagoog. Iemand onderrig. Ja, pedagoog. Ja, dis die woord. Ja, as lê jy as mens daar skryf pedagoog, dan sou dit ook korrek vertaal wees, maar dit is ook 'n bietjie moeilik. Ja. Ja. Goed. So dis die een dingetjie wat ek wil uitlig. Die volgende ding wat ek wil uitlig is vers 37. Laat ons langs u sit. Wanneer u as koning heers, laat ons dan langs u sit. Die een aan die regterhand en die een aan die linkerhand. Nou luister hoe die Afrikaans 2020 dit vertaal. Beskik dat in u heerlikheid een van ons aan u regterhand en een aan die linkerkant mag sit. Nou goed, die beskik dat as dit nou 'n reël dit organiseer dat ons so en so mag sit. Maar daarso staan nie soos in die 83 vertaling dat as u as koning heers nie, daar sou staan in u heerlikheid. Nou ek het gaan kyk, die Griekse woord is doxa. So Jesus as u in u doxa is. Nou ja, 'n koning kan seker ook doxa hê. Namere as 'n koning daar sit met sy amper sê toga met sy gewaad aan, dan sit hy in heerlikheid. 'N koning word geëer, word verheerlik. En so dit is wat met 'n koning gedoen word. En daarom kan dit vertaal word met as hy as koning sit op die troon in die heerlikheid. Maar die 2020 vertaling het dit net direk vertaal deur te sê in die heerlikheid wil ons aan die kant en daardie kant van die sit. So dis interessant dat die woord koning nie daar is nie, maar net die direkte vertaling van die woord doxa. Goed, die laaste dingetjie waarna ek wil verwys uit hierdie gedeelte uit wat ons pas gelees het, is dan vers 38 en 39, né? Nadat hulle vir Jesus nou hierdie vraag gevra het, ons wil langs die sit, dan sê Jesus vir hulle, julle weet nie wat julle vra nie, sê Jesus vir hulle. Kan julle die lydensbeker drink wat ek drink, of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word? En dan wat antwoord hulle? Ons kan, sê hulle vir hom. Ja, ek het gevoel, wow, dis die toppunt, soos ek sê, dis die cherry op die koek van verwaandheid, van grootkop wees. Maar ek dink Willem, jy het eintlik miskien tog die saak versag vir hulle ingetree deur te sê, maar hulle het nie mooi geweet. Hulle het regtig nie mooi geweet nie. Julle weet regtig nie waarvan julle praat nie. Soos Jesus dit sê, julle weet nie waarvan julle praat nie. Die Afrikaans 2020 is mooi daardeur te sê, julle besef nie wat julle vra nie. Ja, en ek dink letterlik het hulle nie besef wat hulle sê nie. Ja. Ja, so daarom sê hulle en wie dan sê jy weet, in die opsig wil ek dan sê, jy weet, as hulle dan sê, ons kan, omdat hulle nie besef wat voorlê nie, jy weet, was dit dan ook vir hulle makliker om te sê, ons kan, want hulle het nie 'n idee van wat die pad is, wat Jesus moet loop nie. Vandag as ons daarna kyk, met die kennis wat ons het, vanuit die skrif, wat vir ons deeglik opgeteken is, dan kan ons sê, joh, dit was regtig verwaand, maar vir hulle was het, in daai oomblik, waarskynlik, ja, jy sê ek tree versaglend op vir hulle, maar ek dink, met die kennis wat ons het, moet ons ook nie verwaand na hulle kyk, of neerhalend amper na hulle kyk en sê, so, hulle het gedink, hulle is, jy weet, hulle is baie beter, want hulle het net eenvoudig nie geweet nie, ons weet baie, en ons is baie bevoorreg om in hierdie tyd te leef, en dit noop ons natuurlik, denk ek, tot 'n groot mate om met baie groter dankbaarheid te leef. Dit is so, ja. Dit is interessant, die selfde vervarende Petrus, na wie ons net te verwys het,
Hy het ook vir Jesus gesê, toe Jesus sê, ek moet ly en sterf, toe sê vir Jesus, ah, dis nie nodig nie. Want hy het nie verstaan, hy het letterlik nie, hy het nie besef waarvan hy praat nie. So, dis nie net hierdie twee nie, maar selfs ook Petrus het letterlik nie besef wat Jesus eintlik oor die 3 jaar besig was om vir hulle te sê nie. Hulle het nie besef wat die konsekwensies daarvan is, wat Jesus vir ons moet doen nie. Hulle het seker gedink, hy gaan bietjie swaar kry hier en daar, maar dat nie gedink, hy gaan so swaar kry, dat hy sy lewe moet gee, nie. En daarom het hulle gesê, ja, ons kan ek nie. Ek dink die gedeelte wat hy nou verwys is, die deel waar Christus dan vir hom sê, gaan weg achter my, Satan, jy weet, en dit is, dit is een baie streng vermaning, terechtwijsing. Ja, ja, want as Jesus sou doen wat Peter sê, dan sou hy eindelijk dat die Satan wen. Die Satan sou dan oorwin deur te sê, Jesus het nie gesterf vir die sonde nie. Ja, so dis dat daar die uitspraak daar gemaakt is, ja. So, dis dan die derde voorbeeldkie waarna ek wil verwys oor hierdie vervarende, hoogmoedige, grootkoppige disippels Johannes en Jakobus, wat vir Jesus sê, ons wil in die hemel langs die sit. En die sê, jy weet nie wat jy sê nie, dan sê hulle, nee, ons weet. Maar hulle het eindelijk letterlijk nie geweet nie. Ja, maar die story, die verhaal gaan eindelijk verder. Willem, sal jy vir ons dalk van vers van 40, 39 verder lees, tot by die einde, tot 45, om te sien hoe dan die hele verhaal uitdraai, nadat hierdie twee manne gekom het, hierdie twee broers gekom het, en vir Jesus gesê het, ons wil langs u in die hemel sit. Wat was Jesus' antwoord? Kan jy vir ons lees dan Markus 10 van vers 39 tot 45? Daarop sê Jesus vir hulle, die beker wat ek drink, sal julle drink, ja, en met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om aan my rechter of my linkerhand te sit, daaroor besluit ek nie. Dit is vir die vir wie God dit gereed gemaak het, verskoning. Toe die 10 ander dit hoor, was hulle verontwaardig oor Jakobus en Johannes. Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat dit by die nasie so is, dat hulle sogenaamde regeerders oor hulle baas speel, en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat eerste wil wees, moet julle almal se dienaar wees. Die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Ja, eintlik 'n baie ernstige antwoord, nê? Die eerste versie daarbo, gedeeltetjie, spreek eintlik vir Johannes en Jakobus direk aan. Ek het gesê, maar hy kan dit nie reël nie en hulle weet nie wat hulle doen nie. God die Vader sal dit uitsorteer. Maar dan miskien kyk hy dan vir die 10 oorblywendes en dan is hulle baie verontwaardig toe hulle nou hulle gesprek hoor. En dan roep Jesus hulle nader en sê vir hulle, ja, julle pas op, om leier te wees, of om baas te speel, is eintlik 'n slegte ding, want dis wat die konings van die aarde doen, en hulle is slegte leiers. En dan sê hy vers 43, en dis eintlik dan wat ek nou weer mee wil afsluit. Markus 10 vers 43, maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat eerste wil wees, moet julle almal se dienaar wees. En dit is te sterk woorde, nie, Willem? Baie. Ja, ja, ja. So interessant, hy bring het heeltemal terug na hulle groepie toe, hy sê, maar elkeen wat in julle kring groot wil wees, nie julle klompie, want hierdie twee manne wat in hierdie kring was, wat nou uitstaan, so sê Jesus, nee, in hierdie kringetjie van ons, gaan jy groot wees, as jy die dienaar is. En hy sê, jylle moet sommer allemaal sy dienaar wees, is nie net, nie met een of ander oud dien, dan jy met die hele groep sy dienaar wees, dan gaan jy die grootste wees.
En dan sluit hy af met vers 45 waar eintlik hy na homself verwys. En dit is 'n baie interessantheid dat Jesus baie dikwels so na homself verwys het, na as die seun van die mens. En eers baie later het hy dit mooi uitgeklaar, wie is die seun van die mens? En miskien is dit ook deel van die probleem van die disippels se verstaan. Hulle het nie altyd verstaan dat hy na homself verwys nie, ek reken ek. Nou hier in vers 45 staan daar. Die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. En dis nie al nie, hoe moet hy dien? En sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Ja, so erg het Jesus dan gekom om te dien. Markus 10 vers 45, die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Tot in die mate dat hy sy lewe gee, so erg is dit. Ja, 'n kras woord eintlik aan hulle, maar ek wil as 'n weer eens iets anderster wat my opval uit die gedeelte. As Jesus dan die 10 nader roep, want hulle is verontwaardig, hulle twee nou graag aan die regterkant en linkerkant wil sit, maar dan roep Jesus almal nader en hy verduidelik aan almal en die hele groep. En as hy hierdie verduideliking gee van om te dien en dienaar te en hoe wat beteken om te dien of om dan eintlik om te heers is om te dien. Ek dink dan vat hy die hele engel uit die versoek uit. Want niemand wil dit eintlik doen nie, net soos ons. Ons wil nie noodwendig almal se dienaar wees nie, maar ons wil graag gedien word. Ons wil graag in die regterhand of ere kom en sê in 'n ere plek sit waar ook al ons gaan. En so het Christus op 'n baie vinnige manier die hele gesprek na die essensie van die saak toe gebring en gesê dit gaan nie daaroor wie waar wil sit nie, maar dit gaan eintlik daaroor wie jy moet wees. Ja, ja. En om te sê as jy 'n leier wil wees, moet jy die dienaar wees. En by ander die ja, dit is eintlik maar wat jy beklemtoon het. Om uit te staan, moet jy bereid wees om te dien. Dan gaan jy uitstaan in die groep. Dan gaan jy die leier wees, ja. Want sy, die aardse leiers, hulle speel baas en hulle misbruik hulle mag. So as jy soos 'n regte aardse leier wil wees, dan sê jy eintlik 'n slegte ou. Maar om 'n leier te wees in hierdie kringetjie, moet jy 'n dienaar wees, ja. Ja, en dan verwys hy na homself en hy sê, maar ja, ek as seun van die mens, ek het gekom. En hulle weet, hy is die leier, hulle praat met hom, hulle sê vir hom meester. Hulle spreek hom aan as meester en Here. En hy sê ja, maar ek lei deur te lei. Ek is julle leier omdat ek julle dien. Dis wat hy dan sê daar. Ja. Ja. Ja, kragtige woorde en weet Rolie, ek het dit al 'n paar keer gelees en onmiddellik begin my gedagtes gaan na leiers soos van die land, jy weet, en wil sê, ja, maar hulle moet 'n slag hierdie lees. Maar, na die eerste, verwys dit natuurlik na my. Ja. Ek is toch ook in hierdie koninkryk van die Here, net soos hy, om almal se dienaar te wees. En ek wil groot wees in hierdie koninkryk van die Here. En hoe moet ek groot wees? Ek moet dienaar van almal wees, vir almal. Van almal. En dit en dit maak onmiddellik die vingerwysing na iemand anders ter toe of sê jy moet so wees tot niet. En dit wys eintlik net ek moet so wees. Hy praat met my. Ja, ja, ja. En is interessant hierdie verontwaardiging wat hulle gehad het oor hierdie twee wat nou solank Jesus wou sit die ereplek wou hê. Onmiddellik het hy dit ontlont en ek wil amper sê die vingers wat na hulle wys omgedraai om na hulle self te wys. Ja, julle is nou verantwoordig, so dit beteken julle wil eintlik ook maar die leiers gewees het, wat ek julle vertel, om 'n leier te wees is om te dien, ja, dis baie
ek wil sê skerp, maar dis nie die regte woord, baie slim die woorde van Jesus, nê, gekies om vir hulle en vir ons dan terug te bring aarde toe om te sê, maar as ek die eerste wil wees, moet ek die laaste wees. As ek die boonste een wil wees, moet ek die onderste wees. Ja. Ja, maar wat vanmôre luister, dit is Dr. Roelie van der Spy. Hy is eintlik 'n Bybelvertaalkonsultant en hy lig vir ons telkens uit die moontlikhede en uitdagings van vertaling. Maar natuurlik verduidelik hy ook vir ons die skrif daarmee saam. Maar die vertaling moontlikhede van soveel woorde wat moontlik is en dat dit baie keer eintlik onmoontlik is. Nie eintlik nie, totaal onmoontlik is om een taal direk in 'n ander taal oor te sit en al die betekenisse en al die interpretasies reg te kry met 'n enkele sin wat jy net so moet vertaal. Baie dankie Roelie dat jy vir ons soveel kere weet wys na die verskillende moontlikhede toe. Jy wil vir ons vandag praat oor grootkop disippels en jy het vir ons duidelik gewys, vir myself was dit weer eens duidelik dat ek dalk 'n grootkop disippel is, jy weet, en dink maar die Here is vir my en my sonder lief. As jy na hierdie gedeelte wil kyk, dit is beskikbaar met baie duidelike en verklarende aantekeninge, kan ek sê, en natuurlik al die skrifgedeeltes op YouTube. Tik net in Roelie van der Spy en dan gaan julle na die grootkop disipel kom ons sê etiket toe en dan sal julle dit daar kry op YouTube. Roelie, ja, baie dankie daarvoor. Laaste slot woord of afdeling van jou? Ja, dankie. Ja, die laaste woord wil ek eintlik maar net aanhaal wat die skrif sê. Dit is een ding wat ek nou begin leer het as 'n Bybelvertaler. Mens kan baie keer dit nie beter sê as wat die skrif dit self sê nie. En hier sê die skrif in Markus 10 vers 43 en 44. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle almal se dienaar wees. Maar daai eerste woorde laat my baie dink. Elkeen wat in julle kring groot wil wees. En dit is eintlik maar hoe ons is, nie? By ons werk, in ons huisgesin, of waar ook al, ons wil altyd die grootste wees, die uitstaande een wees. En Jesus sê baie ernstig, die een wat wil groot wees, moet die een wees wat die kleinste is. Dan sal jy groot wees. Luisteraar, dis 'n moeilike ding wat hier die Here vir ons sê, kom ons bid vir genade, dat ons die leiers kan wees, wat dien. Seën vir julle ook in die week voorlê. Ja, Roelien, dan is iemand dalk vir jou voorstel wil gee of 'n vraag wil vra, gee gerus se kontaknommer. Ja, miskien hou julle nie van die gedagte wat ek sê, die grootkop disippels nie, maar ag, dis so 'n bietjie tong in die kies om te sê, ja, daar's baie keer ander aspekte in die woord wat ons nie altyd direk raak sien nie, maar deur dit so te noem, dan spring dit 'n bietjie uit en ons dink weer tweede keer daaraan. Maar as jy nie daarvan gehou het nie, kontak my, of as jy ander sulke interessanthede het, kontak my ook gerus. My nommer is 074-419-8353. Baie dankie. Baie dankie, tot die volgende keer.